Die Spoegvanger, geskryf deur Etienne van Heerden. Hy kom uit die land van weerlig aan, uit die land van Kanidood, die skynstiepmaan, waar oom Kaspaas die weerlig vir breakfast eet. Dooies sal besit aan die einder meet. Daar waar die swart kop van die lokomotief snags lig stoot. Die laaste luiperd, die gekweste kudu, die dief, die lamp, lê alles bloot. Uit die vlakte van Bokboot en Geheimenis, waar die manne bot nes alwyne is, en die vroue se swart trane weg onder deure, nes aand krieke glip van al die kere, al hulsere, uit daardie bitter wêreld, kom hy aangery. Op 'n Saterdag aand, terwyl jong mense vry in die ou mense hande sit vashou, vol skette. Die liefdenisse bosluis sy, kloumos verbeter. Hy kom net voor sonsondergang. Toe die handslam nog aan die botteltiet hang, op die uur van eindjie somers, jakkals en wolf, net voor die nagmerrie, nes 'n geweerse kolf met 'n swart skoot in die skouerskop, net voor die skilpad sing in sy dop. Ja, let op na die muurvreter, die Etermagog, die opgetrapte muur so op sy trog. Kyk die maan gedroog, se dun tongetjie. Luister mooi die trapsiekies, se longetjie. Hou jou ore opgeheel, die skepping groots. Hieronder sy hout is die man des doods. Hy weet, vroue smeer skaapvet aan meer as siele. Die ponthaas sterwe onder die lorry se wiele. Drink jy na die geboorte die koei se bis, genees haar kalf jou verlies. Hy ken die wêreld duidelik goed, en weet daar is dokkelosse in die bloed. Hy stoot die werfhek wyd, hy en dadelik elke kwaal en geit. Hy kom met sy brandsiek voort, staar met aandete in sy bord, sy net kont af sy nag kort. Ek vang die spook, dans ek voort. Is die haastige Duitser, die jakkalsvanger, doe ek my werk en luier agterna, na niks langer. Die spookvanger sit met die moeite van lewe en dood, by aandete smeer hy stilte, nes botter op brood. Nie 'n man vir jagterye, brassery, kerkbesaar of gesels, want hy's 'n man wat sterwens lewe nou omhels. Vra uit oor die koperkapel wat in die trekkers skuur hang, vra wie hom doodgeslaan en op watter uur kom die Sputnik oor, wie is die fiskaal en waar is die boereverraaier se eksekusiepaal. Hy gaan onverwags teen die trekkerwiel pis, wydsbeen daar 'n man van gister, van geskiedenis, gaan tel in die donga oorlogsmedaljes op en kom terug. Als hou hy met 'n fyn oogdop. Hy bly agter die sifdeur in die buitekamer. Daar kan hy die spook teen die deure oorhamer. Hy is hierin spesifiek ontbed, om haar te verlos uit haar groot verdriet. Sy huil s'nags, soos 'n jagse kat, oor hy 'n kat, wat maar net nie bilkat vat. Tydsaam waak hy en wag, want sy draal by volmaan graag, daar by die beeste
se kraal. Hy slaap bedags, is naderhand bleek, en die aand word môre, en aand toe 'n week. Die mense skinneroer, hoe hy met sy sloep sonder lantern knaand deur nag tussen geboue loop. Byna self, net 'n spook, waar hy ook al kyk, bly sy weg of koggel, kirang, klant of wyk. So sleep die maande aan, met die fort wat onder die flenterbloekom staan. S'nags die buitekamer se sifdeur wat klap. Jy hoor hom oor die werf grys stap. Die man lyk uitgeteer. Hy het praat of groet, totaal verleer. 'n jaar later kom die waterwyser verby in die jaar toe die water wegbly. Ek sien die vonkie staan sy op bakstene, gedaan in sy spore op laaste bene. Toe kom die hele storie uit. Van lang tevore die treurnis van die bruid. Sy was 'n mooi vrou, tragies gesterf. 'n skiet-ongeluk op hierdie einste werf. Haar bruidegom met die geweer in sy hand gehou. Per ongeluk skiet hy sy aanstaande vrou. Of het hy haar as prins vermoor? Hou vas op homself, sy geweer verloor. Die kind was nog nie uit haar skoot, die is na haar ongebore, tweedehands dood. Sommiges gestorwenis, sy hartseer is so groot. Dit hou hom benede, hul kan nie dood. Hierdie swanger vrou sal hy nie vang, want sy is te veel. Na haar baba aan het verlang. Sy liewe aanstaande vrou. Nou leef hy in die Noorsveld in bitter rou. Sy asem ruik permanent na kruit. Ja, sy was die spookvanger se eie bruid.